Welkom by my YouTube blad. Kyk gerus na hierdie webinar van Karina Johnson waar sy vir ons verduidelik hoe maak sy geld aanlyn en verdien in dollars. Renet Whelan gaan dan ook sommer vir ons verduidelik hoe maak ons Suid-Afrikaners geld aanlyn deur dollars te verdien. Geniet die webinar. As jy enige navrae het, moenie skroom om vir my 'n WhatsApp te stuur nie. Enjoy. Hulle almal uitstuur. Daar sy. Baie baie welkom nogmaals. Nou, hierdie is so 'n amazing geleentheid. Die Legacy Builder program gaan absoluut oor familie. Net oor familie. En soos wat jy nou vanaand deur hierdie hele presentation gaan, gaan jy al hoe liewer word vir die Legacy Builder program, want dit verander families se lewens radikaal reg oor die wêreld. En wat is vir ons kosbaarder om saam as 'n familie te kan tyd spandeer, maar met genoeg finansies? Maar om 'n gesonde familie te bou, het ons geloof nodig, ons het kwaliteit tyd nodig en ons het finansies nodig, nê? Want sonder finansies is dit net eenvoudig nie moontlik om ons families te versorg nie. Nou hierdie sit ek in elke een van ons webinars. 291 000 mense het in die eerste kwartaal van 2025 hulle werke verloor. Ek sê dit in elke webinar, want dis vir my angswekkend dat daar so baie mense is wat hulle werk verloor het. En wat maak hulle? Baie mense word geretrench, is afgedank. Veral 50 plus, mense bo 50 sukkel om werk te kry. En ons sit ook met 'n werkloosheidssyfer van 31%. En daar's baie mense wat geleerd is, grade agter hulle naam is en op die oomblik sukkel om geleenthede te kry. So dit sit families onder druk. Dit sit kinders onder druk, nê? Nee? Want wanneer pappa en mamma begin stres oor geld, is die kinders in die middel. En wat maak jy as jy as 'n pa of 'n ma jou werk verloor het? Jy kan nie werk kry nie en die kinders is in die middel. Nou, hier is die volgende ding. Daar's duisende families in Suid-Afrika wat hierdie Desember of glad nie hierdie jaar met vakansie kan gaan nie. Hulle kan nie. Nou kyk nou daai vier hoetjies daar op die strand, verstaan? Dis vir my te hartseer toe ek hierdie foto sien. Nou wanneer laas was julle as 'n gesin? Kom ek vra vir jou hierdie vraag vanaand. Wanneer laas was julle as 'n gesin met 'n lekker vakansie, soos Madeleine hulle wat nou die kinders vir die eerste keer in jare kon see toe vat? Hulle is in Amanzimtoti. Wanneer laas het julle as 'n gesin daai bederf gehad van nie bekommerd wees oor geld te tel nie, maar net na 'n lekker destinasie toe te gaan en 'n kwaliteit vakansie, kwaliteit tyd saam met mekaar te spandeer? Daar's duisende families wat dit glad nie kon doen nie. En ek het net vanoggend met 'n vroutjie gepraat. Hulle familie is 9 jaar laas met vakansie gewees toe ek vir haar vra. So wat is die krisis? Ons salarisse bly dieselfde, ons lewenskoste bly verhoog en die meeste mense werk vir 8 tot 10 ure per dag vir 'n 15 000 tot 20 000 per maand salaris. Maar julle, hoe gaan jy met vakansie as jy so salaris verdien? En baie van ons voel vasgevang in ons werksomstandighede. Nou, dis hoe ek gevoel het vir 'n hele paar jaar. Ek het lekker werk. Ek stalleer perde. Ek hou daarvan om dit te doen. Ek hoef nie in 'n kantoor te sit nie, maar hier's die probleem. Ek het vir baie min geld gewerk. Nou ek hou daarvan om dit te doen, maar my paycheck is te klein. En dis hoe ek uitgekom het by die Legacy Builder program, want ek vir 'n hele paar jaar voor nou, hierdie jaar was die eerste jaar wat ek ons familie regtig kon sponsor met my digitale bemarking geld ook vir 'n lekker vakansie waar ek ons ingeboek het in 'n lodge en ons het in restaurante uitgeëet. Hele, dit was so lekker. Maar laas jaar en die jaar daarvoor dit was dit nie moontlik nie. Want 'n mens is vasgevang in jou werksomstandighede en daai salaris laat dit nie toe nie. Nou luister, nou werk ons vir daai en daar's mense wat nie met vakansie kan gaan nie, terwyl mense geld maak terwyl hulle vakansie hou. Hoor gou hoe onregverdig is dit. Daar's 'n metode om geld te maak terwyl jy by die see sit, terwyl jy tyd saam met jou familie spandeer. Nou hoe amazing sal dit nou wees, nê? Ons wil meer hê vir ons families. Dis wat ons wil hê. Maar hoe bekostig jy 'n vakansie met 'n gewone salaris? How do you do it? Nou ek is seker omtrent so 10 jaar van my lewe en ek is nie trots daarop om dit te sê nie, wat ons nie 'n ordentlike vakansie kon bekostig nie. Kon dit net eenvoudig nie doen nie. En ons kinders is deur hoërskool. Hulle is nou al uit die huis uit en daai is tyd wat ons verloor het. Dis gone. So hierdie jaar kon ek hulle nou vir 'n bederf vat met 'n lekker vakansie. En volgende jaar beplan ek nog 'n groter vakansie, want daar's nou die finansies om dit te doen en ek gaan nou opmaak vir dit. Maar daai tyd is verlore. Daai tyd toe hulle op hoërskool was, is gone. So ons leef net een keer en ons moet die beste maak van die tyd wat ons het. Maar die vraag is nog steeds, hoe bekostig jy 'n vakansie met 'n gewone salaris? Want probeer gou see toe gaan en akkommodasie boek, jou brandstof, etes, dit is astronomies. So hoe verander jy jou storie? Hoe skuif jy van daai benoudheid van 'n maandeinde salaris af om jou gesin te kan skuif na 'n seevakansie toe waar jy nie hoef te bekommerd te wees oor jou begroting nie, want daar's genoeg geld om hulle te bederf vir 'n roomys op die strand en 'n heerlike restaurant vanaand en Kersgeskenke en alles wat jy wil doen? Hoe skuif jy van die een punt tot by die ander punt? Ons gaan vanaand vir jou wys. So wat as jy 'n ekstra R30 000 'n maand kan verdien of meer terwyl jy vakansie hou, terwyl jy enigiets doen? Want jy gaan nie meer tyd ruil vir geld nie, dit gaan omdraai. Jy het nie meer so baie tyd nodig nie. Wat as? Wat is jy bereid om vir jou familie te doen? Okay, behalwe die wet oortree. Is jy bereid om uit jou pad uit te gaan vir jou familie om dit te kan bereik? Dis my vraag aan jou. Wat as jy R30 000 kan maak vir die volgende 12 maande en dit sit jou in 'n posisie van R360 000 ekstra vir die jaar? Dink jy jy sal teen einde 2026 jou familie kan bederf met 'n oordentlike vakansie met daai klas geld? Dink jy dis moontlik? I think so. Imagine dit. So ek wil hierdie droom plant by jou vanaand om dit 'n doelwit te maak vir 2026 om daai te bereik, want dis absoluut moontlik en ek gaan vir jou wys hoekom. Wat as jy 'n ekstra R30 000 per maand in US dollar kan verdien? Klink dit nog beter? En want die US dollar op die oomblik, 1 US dollar is R17.12. R17.12. Dis huge. Dis huge. En die dollar bly altyd sterk. Nou jy kan, en hier is die goeie nuus, jy kan dollars, US dollars verdien terwyl jy vakansie hou saam met jou familie, terwyl jy werk van 8 tot 5. Maak nie saak wat jy doen nie, want dit gaan jou net 2 tot miskien 'n klein bietjie minder as dit, hang af hoe jy dit hanteer, gaan jy omtrent so 2 ure 'n dag vat met jou selfoon van enige plek af. En ek gaan vanaand gou vir jou wys, daar's 'n hele klomp bemarkers wat op die oomblik van vakansie af geld maak en jy gaan nou-nou met een gesels. Jy gaan net jou selfoon gebruik. So om R30 000 'n maand te maak, het jy net twee kliënte nodig. Net twee. 1800 dollar is R30 000. En jy het net twee kliënte nodig om 1800 dollar te maak. So baie welkom by die Afrikaanse span. Ons is deel van die Legacy Builder program en ons is die Afrikaanse ouens. Ons is net gewone mense wat geleer het om geld te verdien aanlyn. Gewone mense, ons het nie fancy geleerdheid nie. Almal van ons het 'n storie. Party van ons is geretrench, party het ons werk verloor, party het 'n werk soos ek met 'n baie klein paycheck. Maar ons het almal besluit ons het ekstra geld nodig. So ons is op ons WhatsApp groep al 1300 en in ons Afrikaanse klaskamer is ons amper 500. So ons het geleer en ons kry dit reg om geld te verdien aanlyn. Nou ek wil jou gou 'n paar van die bemarkers in ons familie voorstel. Eerste is Karen de Pre. 900 dollar en 200 dollar terwyl ek sit en koffie drink met vriendinne. Die 100 dollar terwyl my klein seun op my skoot lê en ons TV kyk. En dis nou hierdie vakansie by die huis en sy sê dankie Jesus, want is twee families wie se lewe gaan verander. 900 dollar is so R15 000 met een transaksie. Gerda Rousseau, R30 000 binne 24 uur. Ek het twee 900 dollar sales gehad binne 24 uur. Glad nie sien kom nie. Ek kan nie glo ek het my 9 tot 5 salaris reeds oorskry binne 24 uur nie. Ek staan in awe. Die Here is so goed vir my. Nog 'n ouma wie se lewe gaan verander. Dankie Jesus. Nou voordat ons verder gaan, herinner dit my net gou-gou daarin. In ons A-span bid ons gewoonlik altyd voordat ons 'n seminar begin. En ek het nou al klaar vergeet en ek het klaar begin, maar voordat ons verder gaan, gaan ons gou bid. En ek gaan gou vir julle sê hoekom. Ons bid in al ons seminare, in al ons aanlyn klasse, want hier's wat ons glo. Die werklike finansiële deurbraak se naam is Jesus Christus. Want Vader, ons hemelse Vader is ons bron. Nie 'n geleentheid of 'n program of 'n vinnige rykwordskema of enigiets van daai goed nie. As jy regtig wil floreer en wil hê jou familie moet floreer, is daar net een ding wat ons nodig het en dis Abba Vader se blessing, want hy is die kanaal wat eintlik vir ons voorsien. So vergewe my dat ek vergeet het julle, kom ek bid gou-gou vir ons. Kom ons sluit gou ons oë. Ons Hemelse Vader, ons sê vir U baie dankie vir die geleentheid om vanaand hier by mekaar te wees. Vader, ons het U brood nodig in ons lewens en almal van ons wat hier is vanaand, is hier vir ekstra inkomste. Vader, U is die een wat dit laat gebeur. En ons kom vra dat U sal deel wees van hierdie vergadering en in elke een van ons harte vir ons wysheid en insig gee om vir ons te wys hoe laat ons ons families floreer, Vader. Hoe kry ons dit reg om ons families met vakansie te vat en hulle te seën, Vader, en meer geleenthede vir hulle moontlik te maak. Ons bid dit in die magtige naam van Jesus. Amen. Daar sê julle, daar sê Gerda Rousseau, sy skryf hierso: "Die Here seën my uit my kouse uit. Nog 'n $100 sale vandag, so ver al $1100 vir die naweek en ek staan al op 3500 vir die maand. Sjoe, ek moet myself nog knyp. Dit voel onwerklik. Dankie Jesus." Sy het $3500 gemaak. Nou vandag is die 18de Desember. Ons is nog lank voor maandeinde. Dis wat sy gemaak het nou in Desember. Net vir Desember alleen. Dis R59 000. En hier kom ek nou en ek gee vir jou 'n plan van R30 000 'n maand wat konservatief is, want baie van ons bemarkers maak 2 en 3 en 4 keer soveel geld in een maand se tyd. Maar kom ons werk eers konservatief. So hier's Gerna met haar 59 000. Andrei Olofse, hy's daar in Bloemfontein. Hy skryf: "3 sales in 2 dae, R32 000. R32 000 in 2 dae." Dis amazing. Andre is ook 'n pappa en 'n besigheidsman. Alana Sykes, $1000 in minder as 24 uur is R17 000. In minder as 24 uur. Sy skryf daar: "Ek het vroeër minder in 'n maand verdien. Nou maak ek dubbel my maandelikse salaris in 24 uur. Bewys dat hierdie stelsel werk. Nooit in my lewe het ek gedink 'n besigheid kan my lewe so volledig verander nie en my toelaat om te doen wat ek die meeste liefhet." Want jy kan van enige plek af werk. Marushka Kotse: "Meer as my salaris en my bonus saam. Julle, ek staan verbaas. Ek giggel eintlik as ek na die syfers kyk. Ek het in 12 dae meer gemaak met hierdie besigheid. Ek staan op $2600 teen die 13de Desember. Dis meer as my salaris en my bonus saam." Want dis haar ekstra inkomste. Hoe wonderlik is die Here nie om 'n mens so te seën nie en hierdie besigheid wat werk. So sy het R44 000 gemaak en daai was gewees op die 13de Desember, toe staan sy op haar 44 000. Anina van Wyngaard. Sy's daar in Port Elizabeth se wêreld. $1800 in 24 uur, 2900 dollar sales in 24 uur, R30 000. R30 000. Sy sê: "My kar is ingestuur om reggemaak te word. Ek kom my kinders se skoolgelde klaar betaal, want ek was nog agter van 2024 af en ek het ingehaal 2025, maar ek was nog 10 200 agterstallig en ek het alles betaal. 2026 stap ek in met 'n skoon blaadjie en ek kon soveel doen hierdie week." En dis wat vir ons lekker is, ons kan skuld betaal, julle. Met daai inkomste kan jy nou ou skuld delg. Karen de Pre, 38 500 so ver vir Desember. Dis huge. Dis baie geld. En dis van die huis af vir haar. Dan Marike Ellis, 49 700 in 15 dae. Sy is in Hartenbos. Is amazing. En sy skryf daar: "Doodgewone ouers wie ook net die stap geneem het in geloof nadat hulle gebid het vir 'n uitweg. Hierdie was ons gesin se antwoord na maande se gebede. Ons kan nou weer asemhaal en werk aan ons gesinsbande en elke dag raak ons band met ons hemelse Pappa ook net al hoe sterker, want hy is die middelpunt van alles, né? Nee? Dis hoekom ons sê hy is die een wat die deurbraak gee." Nou Karina Johnson. Karina het 30 000, wel, hierdie is nou 'n hele rukkie terug al. Hierdie is 'n ou syfer. Ons gaan nou-nou vir haar vra wat is haar nuutste syfer? Maar toe het sy gestaan op 30 000. O, dit was die 9de Desember. Toe staan sy op 30 000 vir Desember sover. Nou Karina se man werk in Amerika. Hy's op die H2A program en sy het hierdie foto vir my gestuur en gesê dit was nou toe sy hom gaan haal het op die lughawe, tot haar en die kinders se enorme vreugde, want pappa is weer by die huis. Maar dit was haar droom dat sy vir pappa en die kinders met vakansie kon vat en raai wat, hulle is nou met vakansie. En terwyl hulle vakansie hou, is sy nog steeds besig om dollars te verdien. So ek wil julle gou voorstel aan Karina Johnson. Karina, is jy hierso? Hoi Renet, ek is hierso. Kan julle my hoor? Oh my word! Is dit die see in die agtergrond daar? Wat is daai? Ja, ek sit hier in Durban Marina. Hierso, dit wil ek laat ek julle 'n bietjie van 'n bootview gee hierso. Karina, ek is groen van jaloesie. My prentjie hier agter is 'n AI prentjie. Dis nie 'n regte een nie, maar jou prentjie is 'n real ene. Myne is die real ene, ja. Oh wow, Karina, dis amazing. Dis amazing. So julle is met vakansie. Ons is op vakansie. Ek kan dit nie glo nie. Ek is so blessed om hier so te wees. Dit is so lekker. Vandag was bietjie goor geweest, maar dit was absoluut 'n lekker dag. Ons is die Shark Marine wêreld toe gewees. Dis iets wat ons nie laas jaar kon doen nie. So dit is nogals lekker geweest om vandag bietjie dit te kon doen. Dis amazing. Karina, maar vertel net vir ons 'n bietjie, vir al die mense nou hier vanaand wat nie vir jou ken nie. Vertel net vir ons 'n bietjie jou storie. Wat het gebeur? Waar kom jy vandaan? En wat het nou gebeur? Wat reg. Hallo julle, ek is Karina Johnson. Ek is 'n mamma van 4, wel, ek het my eie dogtertjie, 'n dogtertjie van my eie en drie bonuskinders van my man se vorige huwelik. Ons het hierdie jaar getrou en 2 weke daarna, soos Marinet gesê het, moes hy op 'n vliegtuig klim Amerika toe. En ek kom van Limpopo af, daar baie klein dorpie. Ek het lank in die restaurantindustrie gewerk, waar ek restaurante bestuur het en GMs, ek was 'n GM gewees, ek het 'n restaurant help oopmaak ensovoorts. En vakansie was nie iets in my vocabulary nie. So, ons het nie eens naweke afgehad nie, ons het nie Desember vakansies gehad nie, ons het nie Desember gehad nie, punt. Ek moes altyd werk en ek moes altyd my dogtertjie na my ouers toe stuur dat hulle, want ek was vir 7 jaar 'n enkel mamma gewees, en ek moes altyd my dogtertjie wegstuur met vakansietydperk, en hier is my so lekker om actually 'n bietjie op vakansie te wees saam met my kind, saam met my gesin. En ja, so ek kom uit daai wêreld uit en ek het hierdie journey begin, ek dink in Julie maand, en ek kan nie vir jou sê wat se lewensveranderinge experience dit is nie. Dis crazy. Ek het gedog laas maand was 'n goeie maand gewees, Renet, en ek het ongeveer, ekskuus, my gimbal gaan nou. Sorry, Ek my sien jou. gimbal, hy waai saam met my. Hy loop saam met my. So ons het aan die laaste laas maand het ek gedog het ek 'n baie goeie maand gehad, maar Jesus, ek het al klaar laas maand se inkomste oorskry. It's amazing. Dis 7 keer my vorige maand se salaris wat ek al reeds in hierdie maand verdien het. Nou, eers 'n bietjie. Het jy gesê 7 keer jou ou maand se salaris? 7 keer my vorige werk se salaris het ek al teruggemaak in laas maand en weer 'n keer in hierdie maand. Ja, Karina, dis amazing. Ek kan dit nog steeds nie glo nie, ekskuus vir my gimbal hier. So ja, ek is verskriklik in my, ek is baie baie opgewonde en ek kan dit nog steeds nie glo nie. Ek kan nie vir julle verduidelik wat se soos verandering dit gebring het nie. Soos ek gesê het, ek het altyd gewerk vir 'n lewe. Ek het soos my dood gewerk. Ek het 'n living nanny gehad wat my dogtertjie grootgemaak het. So ek het nooit tyd gehad vir myself of vir my gesin nie. En hier sit ek saam met my gesin op vakansie en hierdie week alleen, net in die laaste 72 uur, het ek reeds, ek dink, $2100 gemaak. So dis vir R35 000. Net in die laaste 3 dae wat ek op vakansie is. Oh my word, sê jy R32 000 in die laaste 3 dae? R35 000 in die laaste 3 dae. R35 000 in die laaste 3 dae. Oh my word. Dis terwyl ons op vakansie is. Dit's crazy. Ek het gister terwyl ons op die of eergister toe ons op die pad is, het ons nee wag, het ek nou eens dink, ons is by Donderdag. Ja, ons het Dinsdag aand het ek 'n $900 sale gehad. Woensdag was ons op die pad hiernatoe gewees. Toe het ek $200 gemaak en vandag het ek weer 'n $1000 gemaak. Crazy. Nee, 'n $1000 is soos dit is soos 15 wat R15 000. Oh my word. Ja. Dit is amper R18 000. Dis amper 18 000. My somme is verkeerd. Dis verskriklik baie geld vir een dag. Ja, nee. Dis maar so ek sê, dit het my totaal nou oor my vorige maand se inkomste gebring. Ek het regtig gedink November was my beste maand so ver gewees. Ek het R70 300 laas maand gemaak, maar ek is al verby dit hierdie maand. So ek is sê net dankbaar. Ek is ongelooflik inniglik dankbaar. Die Here het hierdie program vir ons op my pad gestuur en sonder hom is dit nie moontlik nie, want regtig waar, hy stuur my, hy lei my, hy help my om ander mense te motiveer en te inspireer en dit is so. Dit is so 'n humbling ding om te kan doen, om te weet jy verander ander gesinne se lewens ook daar buite. Ag, Karina, dit is absolutely amazing. Nou is jy met vakansie en terwyl jy met vakansie is, maak jy meer geld as laas maand. Dit is mind-blowing. Vorige werk se salaris. Ja, ek kan nie gewoond raak daaraan nie. Elke keer wat ek sulke stories hoor, dan wil ek voel of ek in trane kan uitbars, want mens kan dit nie vir ander mense verduidelik nie. Hulle dink is 'n scam. Ja, hulle dink so. Dis mal. Soos ons het was vir toe ons toe my man net geland het, ons die kinders bietjie vir so 5 dae Bosveld toe gevat op 'n Bosveld vakansie, net so 'n week. En toe ons terugkom die dag toe, gaan bounce ons daar in Men in Myn. Yes, ek was op die trampolines daar saam met my kinders en in daai uur se tyd wat ek daar was, het ek ook 'n $500 gemaak terwyl ons op die trampolien spring. En dit is wat so lekker is ook van 'n aanlyn besigheid, want jy het regtig net jou foon nodig. Ek het sommer net daar, my links is op my foon. Ek stuur dit vir die kliënte en hulle gaan aan en ek geniet verder my jumping experience saam met my kinders. Dit is hoe lekker en vryend hierdie besigheid is. Ja, want soos jou hele kantoor kan jy op jou foon sit. Alles is op jou foon. Absoluut. Ja, absoluut. En die vryheid, weet, baie mense kan dit nie. Ek het vanoggend met 'n vroutjie wat graag wil betrokke raak, het ek vanoggend met haar 'n video call. Sy kan nie verstaan nie, want sy werk van 8 tot 5 in 'n kantoor en ek sê vir haar, weet jy wat, jou foon gaan jou kantoor word. Jy gaan alles op jou foon hê. So dit beteken nou jy kan enige plek gaan en van enige plek af geld maak. Sy kon net nie daai konsep vanoggend. Sy sê dis te veel vir my, ek kan dit nie verstaan. Ja, maar ons breine wil nie daar gaan nie. Weet, mense is so ons is so in die normaal, die norm, maar die norm is soos jy moet te werk gaan, jy moet in 'n kantoor gaan sit, jy moet dit doen en jy moet 8 tot 5 werk of jy moet 8 tot of 7 tot sê 5 werk. Verstaan jy? My vorige werk het ek van 7 tot 5 gewerk plus elke tweede naweek en ek, soos ek sê, het al 7 keer daai salaris 'n maand het ek verdien in hierdie maand. Dit is crazy en wat lekker is, is regtig waar, jy het regtig net jou foon nodig. Ek het nie eens Wi-Fi hierso gehad nie. Ons het nie Wi-Fi op die boot op die oomblik nie. My maat deurgekom vandag en sy het die Wi-Fi gebring. Maar dit is data en daar gebruik ek. Ek doen nog steeds my video's hier. Ek verdien nog steeds $2100 in 72 uur. Hoe crazy. Karina, maar weet jy wat is vir my mind-blowing? Jy het vertel nou die dag toe ek en jy daai recording gemaak het vir die klaskamer, hoe opgestres was jy in jou vorige werk? Want hoeveel ure per dag het jy gewerk in jou vorige werk? Nee, yes, ek het in die restaurante het ek soos baie keer tussen 12 en 18 ure skofte gewerk en ek het soos elke naweek gewerk. Ek het vakansies, ek het nie Kersfees gehad nie, ek het nie Nuwejaar gehad nie. Elke liewe vakansietydperk, elke liewe Kersfees, elke liewe Nuwejaar was ek in my restaurant, want ek was die GM, ek was verantwoordelik vir my restaurant gewees. So ek moes altyd daar sou wees. En ek het gesê, ek het verskriklik angstigheid gehad, ek het verskriklik depressie gehad op daai tyd. Ek het 'n live-in nanny gehad wat op my dogtertjie gekyk het. Soos ek het regtig nie daai tyd saam met haar gehad nie. Ek het soos gevoel ek het 7 jaar van haar lewe gemis. En ek is nou stelselmatig besig om op te maak vir dit. En ek is nou 'n voltydse tuisbly mamma. Ek werk van die huis af, ek werk om my gesin. Ek werk in my tyd, soos hoe dit my pas en my lewe pas. En dit is wat vir my so amazing is. En toe ek aanvanklik hierdie journey begin het, wou ek regtig net genoeg geld maak dat ek my man op honeymoon kan vat, want ons is nog nie eens op honeymoon gewees nie. Ons het getrou en 2 weke na ons getrou het, moes hy op 'n vliegtuig klim Amerika toe. En hy was 7 maande daar gewees. Hy is nou so wat 'n maand, dink ek, by die huis weer. En so sit ek en toe ek begin het met my journey, was ek soos, "Jesus, ek kan nie wag om genoeg geld te maak dat ek my man net op honeymoon kan vat nie." En hier sit ek en ons is essentially op ons honeymoon. Ja, Karina. Nou, maar nou, dis net regtig mind-blowing om te dink jy het geskuif van werk, soos jy sê, 10, 12, 18 ure skofte, die heeltyd, naweke, Kersfeeste, jou dogtertjie is alleen by die huis. Nou verdien jy sewe keer daai geld en jy's vry. Jy's heeltyd by jou dogtertjie, jy's heeltyd by jou kinders en by jou man en jy hou vakansie. Jy besef maar jy straal. Jy het jou vrede teruggekry, jy het jou geluk teruggekry, jy's by jou man en kinders, hulle het jou nie verloor nie en jy blom. Absoluut. Ek sê vir jou hoe ek was en hoe ek nou is. Dit is completely twee verskillende mense. Ek was regtig in 'n baie donker plek gewees. Ek het verskriklik angstigheid gehad. Ek het regtig nie ek was net moeg. Ek was sielsmoeg geweest en ek het nie geweet hoe ek ooit daar gaan uitkom nie. Ek kon nie myself indink wat ek hier waar ek nou is. Dis nie iets wat Ek ooit gedink iets sal met my gebeur nie. Ek het nooit gedink nie. Ek het altyd iets gesoek wat ek regtig van die huis af kan doen wat my lewe so kan verander dat ek genoeg geld nog steeds maak dat ek nog steeds om my kind kan wees. En hierso sit ek en ek staan nog steeds stom geslaan elke liewe dag en elke liewe dag is daar 'n nuwe salary. Ek was amper op daai daily pay. Dis insane om te dink. En ek kan nie glo ek is hierso nie. En my journey was maar bietjie stadig geweest. Ek was nie so vinnig soos ander geweest nie, maar hier sit ek en dit is 'n genade van bo af. Ek sê vir jou, ek is regtig, ek kan nie vir jou sê nie. Dit is net alles uit God se genade uit. Ja, en jy weet, jy hoor dit oor en oor by bemarkers wat betrokke raak by die Legacy Builder program. Jy hoor oor en oor hoe hulle sê maar hulle het gebid. Hulle het gebid soos jy ook. Dis jou storie. Ons het dit nou eendag rekord en in die klaskamer gesit hoe jy gebid het, vir Vader gevra het vir 'n uitweg. Jy het hierdie gekry en hier is net 'n kanaal wat Vader gebruik om ons te seën. Maar ek dink Vader wil ons herstel. Hy wil ons tyd teruggee saam met sinne, want hy's liefde en hy soek die liefdesband herstel in families. En as ons almal uitmekaar uit weg is, ons kan nie vakansie hou nie, almal sit in kantore, dan kan ons nie daai kwaliteit tyd met mekaar spandeer nie. Die kinders is alleen in die middag by die huis, want mamma sit in 'n grys kantoor en Vader wil daai omdraai. Hy wil dit heeltemal en hy gebruik die Legacy Builder program om dit te doen. Absoluut. En ek sê vir jou, ek het toe my man oorsee is, ons het nie genoeg gespaar ook in die tydperk wat hy weg was dat ons gaan survive tot hy dalk weer moet oorgaan volgende jaar nie. En dis toe ek begin bid het, want ek was moedeloos, ek was bang geweest vir hierdie tydperk wat hy by die huis is en nie 'n inkomste gaan inbring nie. Toe dink ek, wat gaan ons doen? Verstaan jy? En ek het gaan bid en liewe Jesus en ek het vir regtig net hom gevra dat hy vir my sal help dat ek my gesin kan dra gedurende hierdie tydperk wat my man nie kan nie. En hy het vir my regtig daai sluise oopgemaak van inkomste wat deurkom en ek is regtig verskriklik dankbaar daarvoor. Ja, en dankie dat ons al die eer vir hom kan gee. Al die lof en eer vir hom. Ja. Absoluut. Amen. Ja, Karina, baie baie dankie dat jy so groot inspirasie is vir almal van ons in hierdie span. Ag, dis net my grootste plesier. Ek love elke liewe oomblik daarvan. As ek vir meer mense ek kan help en net op my journey kan help, want dis regtig al wat ek wil doen, is net vir mense wys wat is werklik waar, van waar ek kom, waar ek in so 'n donker plek was en soos regtig emosioneel en alles was ek net drained. Soos ek het nie geweet of ek kom of gaan nie. En hier sit ek nou en ek voel absoluut vry. Ek voel asof ek my lewe terug het en ek is verskriklik bly daarvoor. Voordat ons afsluit met jou, laaste vragie wat ek gou vir jou wil vra. Vir al die mense wat nou na jou luister en wat benoud is en dalk vanaand sit met agterstallige rekeninge en angs en hulle weet nie hoe gaan hulle maand einde kom nie. Hulle kan dalk nie Kersgeskenke koop nie. Die bakkie is agterstallig en hulle wonder hoe gaan ons hierdie reg kry en gaan ons dit reg kry? Gee vir hulle 'n stukkie raad van Karina af. Julle, al wat ek kan sê is sit julle vertroue in die Here en bid vir daai finansies. Ek weet daar's baie bemarkers wat so ou goed in hulle huis gaan verkoop het sodat hulle net hulle journeys kan begin. Vind daai weg om jou gesin se lewe ook te verander, want dit is wat hierdie program is. Dit verander jou hele lewe en dit is nie net finansiëel nie, julle. Dit is regtig, jy kry daai tyd terug, saam met jou kinders, saam met jou gesin. En dis iets wat ek regtig nooit gehad het nie, want ek self het soveel tyd saam met my gesin en my familie gemis al dat ek nou besig is om catch up te vang, te speel. En begin bang. Ek weet ek was self bang geweest en my man was verskriklik skepties geweest, maar hier sit ek en hy is ongelooflik ongelooflik trots op my en hy kan dit nog steeds nie glo nie. Elke keer as ek dit sê, dan sê hy vir my, "Jesus, my engel, ek is so trots op jou." En hierso sit ek en ek was verskriklik bang geweest en ek was nie eers iemand vir social media nie, soos glad nie. Hierso sit ek nou, hierso is mense hier langs my op 'n tafel en ek sit hier so en ek doen die webinar en dit is vir my half normaal en dis nou my lewe. En begin bang, begin net. Dit is al wat ek vir jou sê. Ek het 4 maande gewag voordat ek begin het, want ek het eers die kat uit die boom uit gekyk. En ek kan myself in die olie skop, want ek wens ek het vroeër begin, want dan is ek al verder in my journey gewees. Maar ja. Oh, baie baie dankie vir daai uitstekende raad. Karina, geniet julle aand. Baie dankie vir hierdie wonderlike wonderlike boodskap van jou. Jy's 'n groot inspirasie. Ag net baie baie dankie vir die geleentheid dat ek my storie kon deel met julle en ja, hierso kan wees vanaand. Baie dankie, Karina, en groete daar vir jou familie. Ek gaan so maak, dankie. Oh wow, julle, dit is amazing. Dis amazing. Ek raak sommer net opgewonde. Ek voel of ek kan opstyg hier waar ek sit van opgewondenheid. Julle, die goeie nuus is, daar waar Karina nou sit, sy soek nie kliënte nie. Jy gaan niemand eers te kontak nie. Jy hoef nie 'n klomp mense nou te gaan bel en te gaan soek en sê, "Hoor julle, ek wil nou vir julle hierdie." Jy soek nie kliënte nie. Dis 'n introvert se droom hierdie, julle, vertrou my. Ek gaan nou vir julle wys. Jy gaan leer om kliënte na jou toe aan te trek. Daar's kliënte reg oor die wêreld en hulle gaan na jou toe kom. Jy gaan nie kliënte soek nie. Jy hoef nie. Moenie bekommerd wees nie. Dit is baie maklik. Nou ek sê altyd op al die webinars, as jy Afrikaans praat, jy kan Engelse bemarking doen of Afrikaanse bemarking doen, maar as jy Afrikaans praat, is daar 20 miljoen Afrikaanssprekende mense reg oor die wêreld. So the sky is the limit. Ons gaan nie versadig raak in die volgende 20, 30 jaar nie, want daar's te veel mense. Waar is almal se fokus vandag? Op hulle fone. Jy kan maar enige plek gaan kyk. So jou kliënte wag vir jou. Hulle is klaar op hulle selfone en jy gaan jou selfoon gebruik om hulle te bereik. So dis hoekom Karina nou by die see kan sit en vakansie hou en, oh my word, R70 000 se inkomste al op die 18de Desember. Liewe ouers, verstaan, ons mediese dokters wat soos 10 ure 'n dag werk, wat sulke salarisse verdien, wat 7 jaar lank geswat het. Dis eintlik so onregverdig. Maar dis wat digitale bemarking nou doen, want die wêreld is besig om digitaal te word. So jou kliënte wag al klaar vir jou. En dan kan jy ook in 'n restaurant sit, enige plek sit en jou werk doen. Jy gaan gratis apps gebruik wat jy klaar op jou selfoon het om bemarking te doen. Jy gaan Facebook, TikTok en Instagram gebruik en onthou nou, jy gaan mense na jou toe aantrek. En dit gaan jou vat 15 minute hier, 20 minute daar, net daar waar jy is, tussen jou ander goed deur, en jy kan kies wanneer jy dit wil doen. Jy kan dit 5:00 die oggend doen, jy kan dit 10:00 die aand doen, jy kan dit enige tyd doen. Dit pas in by jou skedule, jy's jou eie baas. So jou selfoon is jou kantoor, nê? Nee? So dis hoekom jy nou met vakansie kan werk. Jy het 'n outomatiese stelsel wat vir jou gaan werk 24/7. Nou daai 2 ure 'n dag is wat jy omtrent gaan spandeer en dis daai opgebreekte sessies in 10 tot 20 minute. So as jy van 8 tot 5 werk, net daar by die werk kan jy hierdie inpas tussen jou ander werk deur in 'n tea break of in 'n lunch break. So wat as jy met 4 kliënte in jou besigheid R60 000 'n maand kan verdien? Jy het net 4 kliënte nodig, is al wat jy nodig het. Wat as jy 'n program kan volg wat vir jou stap vir stap gaan leer om 100, 300, 600 of 900 dollar te verdien met een transaksie, soos Karina? Jy het geen ondervinding nodig nie, dis jou eie besigheid. Jy kry die plan en jy volg dit net stap vir stap en raai wat? Hierdie wat vir Karina werk, vir my werk en vir 1300 van ons hier in hierdie WhatsApp groep, werk vir 57 000 mense reg oor die wêreld. Hierdie is 'n internasionale program. So jy kry jou eie aanlyn winkel, jou eie ene. Jy gaan nie, hier is die goeie nuus, jy gaan nie vir 'n baas werk nie. Nooit weer as jy hierdie gaan doen nie. En as jy suksesvol is met hierdie en jy bedank jou werk, doen jy dit van enige plek af, maar jy het nooit 'n baas nie en jy het jou eie webwerf, jou eie outomatiese stelsel, jy's in beheer van jou geld sake. So ons bemark digitale produkte. Nie fisiese produkte hier nie, maar digitale produkte. Nou, hier's gou-gou die interessante ding. As jy vandag 3 digitale produkte verkoop op jou webwerf wat 900 dollar kos elk, dan gaan jy vandag 2700 dollar maak en dis R45 000. Of vir die maand. Dit is R45 000. Nou, omdat jou selfoon jou kantoor is, as jy daai 3 produkte verkoop op jou outomatiese stelsel wat op die internet hardloop 24/7 met jou webwerf, dan is daai jou profijt. Jy het net 3 produkte verkoop en jy kan met vakansie wees en jy kan daai R45 000 maak. Jy's nie gebonde of gekoppel aan 'n kantoor of 'n baas of 'n salaris meer nie. Jy's totaal en al vry, want jy het jou eie aanlyn besigheid. Wat is jou uitgawe hiervoor? Jy gaan die stelsel gratis gebruik. So jy gaan nie 'n uitgawe hê nie. So as jy hierdie 2700 dollar verdien, jy hierdie R45 000 verdien, dan vat jy alles vir jouself. Jy weet, toe ek dit hoor die eerste keer, toe dink ek dit moet 'n scam wees. Dit kan nie wees nie. Want ek is altyd gewoond gewees voorheen, jy kry 20% kommissie of 30% kommissie. Maar hierdie is amazing. So terwyl ander mense soos ek, my paycheck wat ek voor werk by die perde is tussen 15 en R20 000 'n maand, afhangende van hoeveel perde ek inkry by my stalle. So ek het normaalweg 'n maand lank gewerk vir tussen 15 en R20 000. Nou kan jy dit maak met een transaksie. En jy het 3 transaksies nodig en jy het R45 000 wat jy gemaak het. So ons bemark 4 produkte. 'n $100 produk is $1700 in een transaksie in een dag, 'n $300 is R5200 in een transaksie in een dag, 'n $600 produk is R10 000 profijt teen 100% in een dag, 'n $900 produk, dis R15 000 in een dag en jy kry 'n 100% profijt. So as jy een van hierdie produkte verkoop het op jou website, dan vat jy al daai geld vir jouself. Jy deel nie daai kommissie met enige iemand nie. En dis hoe Karina nou uitgekom het by R70 000 in Desember. So, jy het jou eie aanlyn winkel. Daai aanlyn winkel hardloop vir jou op die internet 24/7. Jy gaan check hom so elke nou en dan. Dis jou eie besigheid weer 'n keer, maar jy koppel jou eie bankrekening en jy betaal jouself. Jy wag nie vir iemand om jou te betaal nie. Raai wat? Niemand kan jou verneuk nie. Nobody can. Want jou bankrekening is gekoppel met jou website. So as 'n kliënt vandag by jou 'n produk koop, is daai geld in jou eie bankrekening. Nou kan jy serieus geld maak terwyl jy met vakansie is. Wat 'n pragtige prentjie. Imagine dit, né? Nee? Daai is nou 'n droom wat waar word. Maar jy gaan basies jouself betaal. So al die geld wat Tarina, daai 70 000 wat Tarina nou gemaak het, het ingekom in haar eie bankrekening in haar PayPal of in haar bankrekening in. Sy is in beheer daarvan. Dit het reguit na haar toe gekom. Sy hoef dit met niemand te deel of te bespreek nie. Niemand betaal haar uit nie. Daai sales is in haar bankrekening in. Hoekom is hierdie anders? Jy hou 'n 100% profijt met Master Resale Rights. Jy jaag nie kliënte, vriende of familie nie. Jy het geen tegniese vaardigheid nodig nie en jy kan van 'n 100 tot $900 verdien met een transaksie in een dag. Oh, hierdie maak my so bly. Jy het geen tegniese vaardigheid nodig nie. Julle moenie bekommerd wees nie. Ons het 'n hele paar pensionarisse in hierdie program. Hulle maak geld. En almal van ons wat begin, het nie tegniese vaardigheid nie. So moenie bekommerd wees nie. Alles is klaar vir jou gedoen en ek gaan nou vir jou wys hoekom ek so sê. Jy leer om 5 stappe te volg elke dag wat jou daai 2 ure vat. En dis monkey see, monkey do. Ek kon dit regkry, dan kan jy dit ook regkry. So kom ek gaan gou vir jou vertel, wat is die 5 stappe wat jy gaan volg elke dag? Die eerste stap gaan wees, dit is so maklik. Jy gaan gou-gou vroeg in die oggend of net wanneer jy wil, ek hou daarvan om dit vroeg in die oggend te doen, gaan jy gou 10 minute se opleiding kyk. Ons noem dit die 90 dae. Jy gaan 10 minute se opleiding kyk terwyl jy jou ontbyt eet of net daar waar jy is, van jou selfoon af of van jou laptop af, net waar jy wil, nê? Nee? In jou eie tyd. Dis die eerste stap wat jy gaan doen. Die tweede stap, jy gaan vir jou bemarkingsmateriaal skep en dis lekker, dis fun. En jy kan dit doen op enige manier. Nou die ou mense kry dit ook reg. Kyk hierdie ou oomie se smile. Hulle kry dit ook reg. Ons het 17-jariges wat hierdie doen en ons het Saartjie wat nou ingeskryf het, sy's 75 jaar oud, sy het klaar haar eerste sale gehad, sy's super oulik. Sy het vir my 'n video gestuur in die week wat ons op die groepe gaan post, dis baie oulik. Almal kry dit reg. Jy gaan dit ook reg kry. Dis eintlik baie maklik. Die derde stap, jy antwoord e-mails en WhatsApps. Antwoord e-mails en WhatsApps. Jy kan dit van jou laptop af doen, jy kan dit van jou selfoon af doen, want onthou, jy kan al jou e-mails op jou selfoon ook kry. So nou kan jy ook weer werk net waar jy wil. Dis so maklik soos dit. Die vierde stap, jy plaas jou bemarkingsinhoud op platforms soos TikTok, Facebook en Instagram en jy antwoord comments. So dit kan jy ook van die see af doen, enige plek, of van die werk af, net daar waar jy is. Dis die vierde stap vir die dag, die vierde ding wat jy gaan doen. Gaan jou 'n paar minute vat. En die vyfde ene kan jy kies. Jy kan TikTok lives hou. Jy kan one-to-one video calls hou. Jy kan Zoom of Google meetings hou of jy kan advertensies post. Maar die vyfde stap is opsioneel. Jy hoef daai nie eers te doen as jy dit nie wil doen nie, maar jy kan. Maar jy kan kies watter een jy wil doen. So jy gaan jou eie 5 stappe volg, maar daai is die 5 basiese stappe wat ons almal volg en jy gaan jou eie unieke bemarkingsstrategie bymekaar sit. Maar raai wat? Jy's vry. So jy kan uit die swembad uitwerk. Jy kan uit die kantoor, jy kan werk net waar jy wil. Jy's vry. Jy's totaal en al vry. Jy werk waar en wanneer jy wil en rondom jou familie. So as jy klare tuisbly mamma is of jy's 'n pappa, ons het 'n pappa wat nou die dag met ons gepraat het wat sy werk verloor het, wat van die huis af is. Hierdie is ideaal vir hom. So Michelle O'Neil wou families help om vry te kom van finansiële stres en julle, sy het dit reg gekry. Sy het dit absoluut reg gekry. Nou Michelle is in Amerika en sy het die produk geskep, die Legacy Builders program. En 57 000 mense, soos ek nou-nou gesê het, reg oor die wêreld het dit klaar getoets. Hulle het dit klaar gedoen, net soos ons. Dit werk. Jy hoef nie te worry nie. Jy hoef dit nie oor uit te figure nie. Jy hoef nie 'n nuwe besigheidsplan te skep nie. Dis alles klaar vir jou gedoen. En wat Michelle gedoen het, is, sy het hierdie produk ontwerp. Jy kry 'n website en daar's die eerste bladsy op jou website. Dis 'n done for you digital business. Nou Michelle het hom klaar gedesign. En soos ek sê, vir die laaste van 2022 af gebruik 57 000 mense hom. Hy werk. Jy kan dit maar weet. Maar sy het die produk geskep en sy gee vir jou master resale rights, wat beteken die oomblik wat jy hom een keer koop, dan koop jy by haar die reg om hom te herverkoop. En jy wil hom herverkoop, want dis 'n produk wat mense se lewens radikaal verander. Soos wat jy nou gehoor het, Karina Johnson en ek myself en al die ander mense binne in ons span. Radikaal. So ons is baie dankbaar teenoor Michelle O'Neil vir wat sy gedoen het. En daar's vier produkte. Dis die vier produkte wat ek van gepraat het. Jy het 'n $100, die kleintjie, die Launchpad, jy het 'n $300, die Passive Daily Pay Blueprint, jy het die $600 Digital Mastery en jy het die $900 Legacy Builder program. Die een wat jy koop, die grootste een wat jy koop, alles onder hom kry jy gratis ingesluit. So jy gaan een keer jou stelsel koop, maar jy gaan hom herverkoop en elke keer wat jy hom herverkoop, kry jy 100% profijt op 'n produk wat jy nie geskep het nie. So wat het jy nodig om jou eie online shop te begin? Jy het nodig 'n website. Jy het nodig 'n outomatiese stelsel met payment gateways wat vir jou product delivery kan doen, jou databasis kan bou en jou kliënte e-mails kan stuur nadat hulle die eerste keer jou webblad besoek het. Nou, jy gaan nie daai self doen nie. Jou outomatiese stelsel gaan dit vir jou doen. So, dis wat jy nodig het om 'n aanlyn besigheid te bou. Nou hier was my probleem. Ek is hierdie tech dummy tannie, perde tannie in Limpopo wat nie geweet het hoe om 'n website te bou, wat is 'n payment gateway of 'n sales funnel nie. Ek het nie geweet hoe om al hierdie te doen nie. Maar dis hoekom ek toe nou hierdie stelsel vir myself kry, want alles is klaar vir my gedoen, soos Karina Johnson. So daar's vier komponente. Jou outomatiese stelsel, jou website, jy het 'n hele e-learning program wat ons noem die Blueprint, wat vir jou stap vir stap gaan leer. Onthou jy, ek het gesê jy het geen ondervinding nodig nie. Dan kry jy ook lewenslange ondersteuning, want jy word deel van daai 57 000 mense wêreldwyd. Jy word deel van daai familie en jy kry ook 'n Afrikaanse familie waar ons nou op ons WhatsApp groep 1300 sterk is en in ons klaskamer amper 500 sterk is. So hierdie is die Passive Daily Pay Blueprint. Jy kry 'n besigheidsplan wat vir al daai mense reg oor die wêreld werk. Julle weet hoe verfrissend is dit? My probleem toe ek begin het, was ek is bang vir mislukking, want ek het baie mislukkings agter my. Ek is 51 jaar oud en ek het regtig al 'n gemors gemaak van my geld sake voor hierdie. En ek was vir so lank het ek te min inkomste gehad. So ek was bang dat ek as 'n persoon gaan misluk, maar ek was so dankbaar toe ek sien dat ek hoef nie 'n hele besigheidsplan weer te skryf nie. Ek moet net die stappe volg. Dit werk. Ek het 'n besigheidsplan gekry en ons noem dit die Passive Daily Pay Blueprint. Onthou julle, Karina het nou-nou gesê ek is amper by Daily Pay? Die Passive Daily Pay Blueprint gaan vir jou leer om elke dag geld te maak. Nou, vir jare was ek op 'n plek wat ek net maandeinde 'n salaris gekry het. Maar om elke dag geld te maak, julle, ek kan nie vir julle beskryf hoe voel dit nie. Dit is iets anders. Dit is soos wanneer jy bid, "Onse Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied. Vergewe ons ons skulde net soos ons ons skuldenaars vergewe." Maar wat is die volgende ding wat ons bid? "Gee asseblief vir ons ons daaglikse brood." Hierdie voel vir my soos daaglikse brood, maar dis baie brood wat jy jou familie se skuld mee kan betaal. Want soos Karina daar sê, Renet, ek is amper op daily pay. Wanneer jy jou besigheid groei, jy gaan nie in die begin daar wees nie, want jy gaan jou besigheid stelselmatig groei. Maar jy gaan op 'n plek kom later, wanneer jou besigheid gegroei het en hy's sterk en hy het volwasse bene, dat jy ook op 'n plek gaan kom van amper elke dag geld. In November maand het ek 28 programme verkoop. Daar was 31, hoeveel? 31 dae in November. So ek het elke dag omtrent geld gemaak in November. Julle, ek het letterlik hier gestaan en dankie, dankie, dankie Vader, dankie Vader. En ons baie van ons bemarkers wat daar is. Maar weet julle hoe voel dit? Jy kry 'n vrede, nê, nee, wat alle verstand te bowe gaan. Nie omdat dit gaan oor geld nie. Dit gaan nie oor geld nie. Dit gaan oor ons hemelse Vader wat vir ons daai rus wil gee van vertrou my, ek gaan vir jou voorsien. Dit sal inkom in die regte tyd. Maar fokus jy om jou gesin, fokus op die regte plekke. Want ek weet nie van julle nie, maar vir jare het ek so gestoei en geworstel dat ek vir ure weg was van die huis af in plaas van om my familie te versorg en ek het my familie afgeskeep, soos Karina ook daar sê. Nou is dis omgedraai. Jy kry 'n e-learning program wat vir jou stap vir stap leer in jou eie tyd. In jou eie tyd. Jy kan kies wanneer jy dit doen. So hierdie hele stelsel, hierdie hele produk, dit jou produk wat jy bemark. Jy bemark 'n komplete done for you digital business. Jy het jou outomatiese stelsel, jy het jou website, jy het jou e-learning program, jy het die besigheidsplan, die blueprint en jy het daai lewenslange ondersteuning. Nou verkoop jy hierdie produk aan iemand anderster, is dit wat hulle kry. Dis huge, want dit gaan hulle lewe verander as hulle gaan doen wat ons doen. So om terug te kom na jy kry jou eie klaargemaakte digitale winkel. Jy koppel jou PayPal en jou bankrekening met jou website. Wanneer jou kliënt jou betaal, is daai 100% profijt binne in jou bankrekening. Dit werk 24/7, daai payment gateways. 24/7. So jy kan nou gaan slaap vanaand en jy hoef nie te worry nie, want as 'n kliënt op jou website gaan klik en hy wil koop, dan kan hy. Want jou website gaan daai transaksie hanteer. So hier is byvoorbeeld 'n PayPal transaksie van my. Nou hierdie was 'n internasionale, hierdie was 'n persoon wat by my gekoop het uit Amerika uit. Op my website gegaan, $900 betaal. PayPal het 'n 4% transaksiefooi gemaak, maar ek gee nie om nie, ek is nog steeds happy. Ek het $854 oor. Net daaronder sal julle sien is $290. Daar het ek 'n $300 transaksie gehad. Nou jy gaan daai PayPal geld skuif van die FNB app af na jou bankrekening toe. Jy gaan net op FNB, jy klik op PayPal en jy transfer dit uit PayPal uit in jou bankrekening in en dit gaan in rand in jou bankrekening verskyn. Dis hoe jy die dollar skuif na rand toe. Maar in Suid-Afrika en in Namibië gaan baie van jou kliënte jou sommer betaal met EFT. Hulle gaan sommer vir jou EFT doen, reguit in jou bankrekening in. En jou EFT besonderhede gaan ook op jou website verskyn. Namibië doen net EFT's. So, dis amazing. So kan jy sien dat hierdie nie 'n piramideskema is nie, want 'n piramideskema is 'n maatskappy wat kommissie uitbetaal en jy moet mense werf en hierdie een kry 10% en daai een kry 5%. Hierdie is nie wat dit is nie. Jy het 'n aanlyn winkel. Dis baie beter. So jy het geen ondervinding nodig nie. Jou besigheid is klaar vir jou opgestel. Jy moet net in plug and play. Nou, wat kan jy doen met hierdie besigheid? Eerstens gaan jy vaardighede aanleer. Tweedens gaan jy leer om ander besigheid ook te promote, ander produkte ook te promote, want jy gaan leer om bemarking te doen. Jy gaan ook leer om nuwe besigheid te skep. Uit hierdie uit gaan jy spesiale vaardighede leer hoe om digitale produkte te skep, jou eie produkte as jy wil, nog inkomste strome te skep as jy wil. Hierdie is net die begin. Dis net die begin van 'n enorme aanlyn geleentheid. En jy kan ook kies soos ons om net eenvoudig hierdie produk te herverkoop. So daar's baie dinge wat jy kan doen met hierdie produk. Julle, dis fun om dit te doen. Dis lekker om dit te doen. Jy geniet elke oomblik daarvan. Want jy gebruik jou foon meeste van die tyd en selfs om content te create of inhoud te skep vir jou bemarking is lekker om dit te doen. En al die ouderdomsgroepe kom vertel vir ons, wanneer hulle eers aan die gang kom, dan kom vertel hulle vir ons hoe bly is hulle, want hulle geniet dit. Hoe lekker is dit om so baie geld te maak en nie stres te hê nie en iets te doen wat jy geniet, wat maklik is en wat eenvoudig is. So wat is ingesluit in my done for you business? Kom ons praat net gou weer daaroor. Jou e-learning program, jou website, jou automated system, jou produkte en jou lifelong community support. Wat as jy R60 000 'n maand wins kan maak? Geen uitgawes nie. Oor 12 maande sit jy met R720 000 se wins. Daai besigheid gaan jou net R17 500 een keer kos, want onthou nou, jy gaan nie uitgawes hê elke maand vir dit nie. So die Legacy Builder program is die favorite. Dis die groot $900 program. Alles is hier ingesluit. Al vier programme is hier ingesluit. Jy kry vier inkomste strome, 228 e-learning lesse. Dis baie. Jy kry tools vir aanlyn besigheidssukses, jou eie produkte, jou eie brand wat jy kan create hier uit. Jy gaan ekstra inkomste strome kan skep met dit en net 4 kliënte gaan vir jou $3600 profijt gee elke maand, 60 000. Nou dis die een wat Karina Johnson het. Sy sit met die groot Legacy Builder program en dis hoe sy by daai 70 000 uitgekom het op die 18de Desember. Wat as jy R40 000 'n maand kan maak? Oor 12 maande is dit R480 000 se wins met 'n besigheid wat jou net een keer R11 600 gaan kos. 11 600 gaan 480, amper 'n half miljoen rand word. Nou dis die Digital Mastery. In hom kry jy drie inkomste strome, 129 e-learning lesse, jy gaan aanlyn bemarking bemeester en jy kry ses syfer inkomste geheime. As jy vier kliënte het op hom, het jy 'n R40 000 'n maand inkomste. Vier kliënte is konservatief. Ek het laas maand 28 ingeskryf, nê? Wat kan jy verkoop? Net die stelsel wat jy gekoop het. So, wat as jy 20 000 per maand wins kan maak? Geen uitgawes, maal 12 is R240 000 wins en daai besigheid hier gaan jou R6500 kos net een keer. Twee inkomste strome, 108 e-learning lesse en die Daily Pay Blueprint Plan, die besigheidsplan is hier ingesluit. Nou met hom, as jy net vier kliënte het, het jy klaar R20 000 'n maand se inkomste. Dis twee inkomste strome wat jy by hom het, want jy gaan die blueprint hê en jy gaan die launchpad hê en die kleintjie is 'n R7000 'n maand inkomste op vier kliënte, maar oor 12 maande het jy R84 000 wat jy nie gehad het nie. Hierdie is die kleinste enetjie en hy kos jou maar R3600 een keer ongeveer om hom op te stel. Jy kry een inkomste stroom, 72 e-learning lesse, jou webwerf is ook ingesluit en jy gaan leer om 'n aanlyn besigheid te lanseer. En daar het jy klaar R7000 'n maand as jy net 4 kliënte het, maar as jy 8 kliënte het, het jy 14 000. As jy 12 kliënte het, het jy 21 000. So jy kan net so baie geld maak met hom. Nou kyk gou vir Marilou Meyering. Sy sê: "Hallo almal, ek wil my eerste sukses met julle deel. Ek het die 23ste November my pakket gekoop en toe begin wegspring en voor einde November het ek twee $300 verkoop en die 5de Desember my eerste $900. Ek het groot verwagtinge en groot doelwitte vir die maand en ek beoog ten minste 4 maal $900 voor ons met vakansie gaan die 26ste." Né? Nee? Sy het begin die 23ste November. So the sky is the limit. Nou jy kan altyd met 'n kleiner program begin of met die kleinste enetjie begin. Jy kan altyd upgrade na 'n groter program toe later. Almal van ons wil met die $900 program begin, want die voordeel van hom is jy het dadelik groter inkomste, want jy kan dadelik $900 sales kry. Maar as jy dit nie kan doen nie, moenie bekommerd wees nie. Begin op 'n kleintjie. Want as jy later, sê nou maar jy begin op 'n $100 nou en as jy upgrade na die $300 toe byvoorbeeld, gaan jy net die verskil in betaal van $200 later en jy gaan weer jou $39 registrasie fooi betaal, maar dit is so die moeite werd. Jy kan jou profijt gebruik om later die verskil in te betaal. Jy het nie 'n maandelikse fooi nie. Jy gaan die program gratis gebruik. Daar's jou inkomste strome. So jy het nie worries nie. Al die geld wat jy maak elke maand, vat jy. Jy betaal nie 'n subskripsiefooi nie. Jy gaan net een keer opstelkoste hê, net een keer. Jy gaan jou program koop die eerste keer sodat jy jou master resale rights kan kry, sodat jy die produk kan herverkoop en jou stelsel kan bekom. Dan gaan jy registreer een keer met $39, dis jou website en admin fee. Dan gaan jy vir jou domein koop op GoDaddy, is goedkoop. Dis so tussen 15 en $38 om jou website te host. Dit is jou w.adres op die internet. Daar's jou drie stappe. Stap 1, stap 2, stap 3. Dan met jou eerste sale maak jy 100% profijt. So jy kan jou geld al terugmaak, meeste van jou geld met jou eerste sale. Dan het jy nie meer worries nie, dan het jy nie meer risiko nie, want dan kan jy amper gelyk breek. So al wat jy moet doen is, koop jou program, stel hom op, eerste sale, maak jou geld terug. Risiko is weg. Van daar af is jy in profit mode, van daar af begin jy net inkomste te genereer. So daar is, ek dink, 26, 27 mense in die Legacy Builder program in Suid-Afrika wat almal al meer as R1 miljoen in inkomste gemaak het. So as jy R1 miljoen maak en ek het ook oor R1 miljoen al gemaak, ek is op pad na my tweede miljoen toe. Maar as jy R1 miljoen maak, maak jy daai geld wat jy spandeer het om die stelsel te koop 57 keer terug. Nou ek het nou al meer as dit gedoen, want ek is op pad na my tweede miljoen toe. Maar dis mind-blowing om te dink ek het een keer geld spandeer op hierdie program, nog nie weer nie, en ek het daai geld al 57 keer teruggekry. So dis so die moeite werd. Is nie 'n vinnige ryk word skema nie. Dis jou eie besigheid. Jy gaan jou eie besigheid moet bou oor tyd vir jou familie, maar jy het minder skuld, meer tyd saam met jou familie, jy het vakansie, jy het vrede en harmonie in plaas van stres. Dis wat jy kry. So wat benodig ek om 'n legacy te bou vir my familie? Nou moet jy gaan dink en jy kyk na die vier verskillende programme en die vraag wat ek vir jou wil vra is, wat het jy nou nodig om jou situasie te verander en daai inkomstestrome vir jou te skep? Die $900, die $600, die $300 of die $100? Jy kan met enige een van hulle begin. Maak nie saak nie. Net om weer terug te gaan, die $900 op vier kliënte gaan vir jou groter inkomste gee. Hy gaan vir jou omtrent 'n 64 000 inkomste gee. Die 600 gaan vir jou 40 000 inkomste gee. Die 300 tot 20 000 inkomste en die kleintjie is 7000 inkomste, maar jy gaan dit groei oor tyd. Dis nou net konservatief op vier kliënte, net vier kliënte. En party van ons het amper elke dag 'n kliënt wanneer ons groei. So begin liewer met 'n kleiner program as om nie te begin nie, maar begin ernstiger, want julle, ons is amper by 2026. En hier's my vraag aan jou. As jou 2025 vir jou swaar was, as dit vir jou moeilik was, verander dit. Moenie dat 2026 dieselfde lyk nie. Change it because you can. Want as al ons mense dit kan regkry, dan kan jy ook. Imagine 2026 is jou beste jaar nog ooit. So hier waar ek vanaand sit, kan ek nou dankie Abba Vader sê dat my 2025 was my beste jaar nog ooit. Ek het die meeste geld gemaak in 2025 wat ek nog in my lewe gemaak het. Maar my dryfkrag is nie geld nie, my dryfkrag is liefde. Ek soek my gesin in harmonie. Ek soek hulle stresloos. Ek wil hê hulle moet floreer en ek wil hê hulle moet in liefde wees, want dit is ons Vader se wil. Maar ek weet ek het geld nodig om dit reg te kry. En in 2025 het ek dit reg gekry. Ek kon daai ekstra kontant instoot om my kinders te laat kompeteer in hulle perdry en sê, "Moenie worry nie, mamma het dit. Mamma gaan nationals betaal. Don't worry, I got it." Mamma het digitale bemarkingsgeld gemaak. Ek kon drome help waar word. Ek kon allerlei goed laat gebeur met ons Abba Vader se genade deurdat hy voorsien het, maar verander jou wêreld. Verstaan? Wat het jou kinders nodig? Wat het jou man nodig? My man het hard gewerk. Ek wou pressure van hom afhaal. Wat het jou familie nodig? Make it happen. Fight vir dit. Want ons kan sit en vir die situasie kyk of ons kan iets doen daaromtrent. En hierdie is 'n oplossing. So hier is wat ek gou-gou vir jou wil vra. Maak saak waar jy is nie. Boek vir jou 'n Wi-Fi of 'n video call met jou bemarker. Die persoon wat jou vanaand uitgenooi het na hierdie gratis aanlyn klas toe, is jou bemarker. En ek wil vir jou vra, voor Kersfees, voordat daar te veel tyd verbygaan, kontak jou bemarker en sê, "Hey, kan ons 'n video call doen of kan ons 'n Wi-Fi call doen? Kan jy vir my 'n inkomsteplan uitwerk?" En vra vir jou bemarker, wat pla jou nog? Watse obstacles is daar nog? Watse vrae het jy nog oor die program? Want hulle gaan jou help. Al die bemarkers hier wat ek verteenwoordig, al die bemarkers vanaand, en hulle is almal amazing. Wanneer jy inklim, jy is nie alleen nie. Hulle vat jou hand, hulle help jou om te registreer, hulle help jou om jou besigheid op te stel, hulle help jou om die eerste paar tree te gee. Hulle help vir jou met alles wat jy nodig het. Hulle is 'n telefoonoproep ver. So jou bemarker gaan jou nie los nie. Hulle gaan die pad saam met jou stap. Jy het hulp. Jy's nooit alleen nie. Ons het 'n Afrikaanse klaskamer en ons het 'n Engelse klaskamer. Propvol antwoorde vir jou. So jy het jou bemarker en jy het 'n hele digitale familie. En kyk, wat kry ons reg? If we can do it, you can do it. Maar my vraag aan jou vanaand is, verander jou 2026. Maak dit jou doelwit om te sê, my 2026 gaan nie net in Januarie leë nuwejaarsvoorneme hê wat ek nooit gaan bereik nie. Ek gaan verseker hierdie jaar wat kom, gaan alles verander. Want dit kan. Dit kan. Dit wat julle ook al nodig het in julle familie, dis absoluut moontlik. Absoluut, absoluut moontlik. Daar sê julle, kyk daai gelukkige familie. My gebed oor elke een van julle vanaand is daai prentjie, daai happy family. Daai familie wat genoeg het, daai familie wat floreer. Die drome wat waar word. Elke familie het hulle eie droom. Party wil see toe gaan. Ons wil perd ry dat die stof so staan. Ons het elkeen twee perde. Ons ry kompeterend perd. Dit kos baie geld. Dis ons droom. Ander families wil nou weer in die woud met hulle bergfietsse gaan kompeteer. Elke familie het 'n droom. Party wil gaan golf speel, maak nie saak nie. Wat ook al jou familie se droom is, make it happen, because dreams come true. En met Abba Vader, wat sê die woord? Filippense 4 vers 13, ons is tot alles in staat deur Christus Jesus wat ons krag gee. So beklei vir dit. Beklei vir dit. Make it happen for your family. Dankie, julle. Baie dankie vir julle tyd vanaand. Ek is so dankbaar dat julle hierdie tydjie saam met ons kom uitkoop het en ek hoop ek gaan vir julle binnekort sien binne in ons Afrikaanse klaskamer of in die online space of in nog 'n webinar, of ons het elke Maandag aand opleiding saam met al die bemarkers en as jy deel word, gaan jy Maandag aande saam met ons kom kuier ook, is baie lekker. So ek hoop ek sien vir julle binnekort en ek ontmoet julle ernstiger. Mag julle 'n wonderlike aand hê. Hierdie is ons laaste webinar vir die jaar en met dit ook geseënde Kersfees en 'n wonderlike voorspoedige oujaarsaand en nuwe jaar vir julle en mag dit jou beste jaar wees, soos ek nou-nou gesê het, in 2026. Mooi bly, julle.